Lekker om julle te sien. Sal julle terug hallo sê? Ja, dubbel. Okay. Goed. Nou voel ek ook so wat thuis. Hier is regtig lekker dat julle hier so was. Het is wonderlik om so Pinkster te hou met so baie mense wat kom en dan na die tyd die sop ook. Baie dankie dat julle hier is goed. Ons gaan nou sing. Ons gaan begin met ek roem die naam en dan gaan ons daai liedjie wat so moeilik is en so mooi is, gaan ons die koorgedeelte wat die moeilike gedeelte is, daarna net 2 keer sing en dan sal ons hom later in die diens volledig sing. So kom ons begin nou met ek roem die naam. Goed, Dorrit gaan nou vir ons help met die koorgedeelte van daai lied. Ons gaan hom 2 keer sing, sy gaan eers net so met die een vinger die note werk en dan gaan sy nog een buitdruk en dan gaan ons kyk of ons het reg kry. Julle vaar goed, ek sukkel nog. Goed, maar ons gaan net te volledig sing. Lied 4, 5, 1. Al die verse, Hemelse Vader, ons bring U eer.
Met 1:5:7, Here Jesus, ons is saam op U roepstem hier vergader. Ja, nou is dit die groot toets, ons gaan nou die hele lied plan met 1:3:5 saam sing. Kom ons doen dit sommer staande. Dit is gegaan, nie? Is die klank een bietjie baie hard, nie? Dankie. Dankie, Lorette. Kom ons bid saam. Here, ons het nou so gesing, meer soos U. Maak ons meer soos U. Dis ons wens, dis ons gebed. En baie keer frustreer ons onsself. Baie keer ervaar ons dat ons na die ander kant toe gaan. Maar dankie dat U vir ons altyd weer kom haal, altyd terugbring, altyd weer op koers kry. En ons bid dat dit ook vanaand so sal wees met ons hier, dat ons fyn sal luister wat U vir ons wil sê, vir ons sal wys waar U
in ons binnewêreld besig is, en dat ons daarop sal reageer op 'n wyse wat U eer. Dankie dat U elke tree saam met ons loop, en dat ons mekaar vanaand as medegelowiges hier ook kan versterk. Amen. Nou die tema vanaand. Die tema vanaand is van skepingskroon tot uitvaagsel, met 'n vraagteken, oor mensbeeld. Van skepingskroon tot uitvaagsel, oor mensbeeld. En ek gaan vir ons lees 2 gedeeltes. Die eerste is by Genesis 1, wat natuurlik nou die klassieke teks is oor die feit dat ons na die beeld van God geskep is. En Psalm 8, wat die klassieke teks is oor die loflied, dat God ons gemaak het soos God ons gemaak het. Toe het God gesê, kom ons maak die mens as ons verteenwoordiger, ons beeld, sodat hy kan heers oor die visse in die see, die voëls in die lug, die makdiere, die wilde diere en al die diere wat op die aarde kruip. God het die mens geskep as sy verteenwoordiger, as beeld van God het hy die mens geskep. Man en vrou het hy hulle geskep. Toe het God hulle geseën en vir hulle gesê, wees vrugbaar, word baie, bewoon die aarde en bewerk dit, heers oor die vis in die see, oor die voëls in die lug, oor al die diere van die aarde, ook oor die diere wat op die aarde kruip. Vers 31, toe het God gekyk na alles wat hy gemaak het, en dit was baie goed, en dit het aand geword, en dit het môre geword. En dan Psalm 8, as ek die hemel aanskou, die werk van U vingers, die maan en die sterre waaraan U 'n plek gegee het, wat is die mens dan dat U aan hom dink? Die mensekind dat U na hom omsien. U het hom net 'n bietjie minder as 'n hemelse wese gemaak en hom met aansien en eer gekroon. U laat hom heers oor die werk van U hande. U het alles aan hom onderwerp. Dit is die woord van die Here vanaand. Ek moet net weer terug na daai prentjie toe. So dit is dan nou vanaand ons tema, van skepingskroon tot uitvaagsel met 'n vraagteken. Gisteraand het ek dit gehad oor die rol wat die beeld van God, wat ons het, en hoe ons God sien, ons Gods idee, hoe dit 'n invloed het op ons geloofsontwikkeling. Ek wil vanaand aantoon hoe ons mensbeeld, hoe ons die mens sien, en natuurlik dan onsself ook, hoe dit 'n invloed het op ons spirituele ontwikkeling. Nou as jy vir mense vra, hier by die kerkraam, waar jy ook al kom, na Bybelstudie, na tee by die kerk, waar ook al, wat sê jy van die mens? Dan is die antwoord wat jy kry, sondaar. Die mens is 'n sondaar. As hy wil nou nie, as hy. Ons is sondaars. Daaroor het ons geen twyfel nie. Dis natuurlik baie waar. Ons is sondaars. Jy kan my opdres, jy kan vir my 'n klomp goeders leer, jy kan my leer om respektabel te wees, om die regte ding te sê op die regte tyd. Jy kan vir my toertjies leer, jy kan vir my baie goeders leer, maar as jy dit alles van my afgestroop het, dan is dit so. Ons is sondaars. Dis baie waar. Maar vriende, is dit al wat ons is? Is dit al wat ons van onsself mag sê? Is dit enigstens die belangrikste ding wat ons van ons moet sê? Is dit die eerste ding wat jy moet sê van 'n mens, dat jy 'n sondaar is?
Want in die Bybel lees ons dat die eerste ding is dat ons nie 'n sondaar is nie, maar na God se beeld gemaak is. Dis die eerste ding wat jy lees van ons. God self het gesê, kom ons maak 'n mense na ons beeld. God het iets van God self op ons afgedruk. Ons het nie God geword nie, maar God het een of ander goddelike vonk in ons gesit. En ons kan nooit net 'n gewone wese wees nie. Ons het 'n afdruksel van God in ons. Dis die eerste ding wat jy in die Bybel lees van die mens. Trouwens, jy lees dit in die Bybel van nog voor die mens daar was, toe ons nog in die beplanningsfase was. Toe sê God, kom ons maak iemand na ons beeld. So dis 'n ou gedagte by God, dat ons mense is na sy beeld. En dan die volgende ding wat jy lees, is God het dit gedoen, en toe sê God, dis alles baie goed, en hy het ons nog geseën ook. So van die begin af, kry ons hierdie sterk boodskap, ons is beelddraers van God. Nou ja, toe begin ons sonde doen. Dit is so, dit is onverklaarbaar hoe dit gebeur het, maar ons het begin sonde doen. Ons het teen ons grein in begin leef. Ons het begin die verhouding met God te frustreer. Ons het begin om die beeld van God in ons te frustreer. Maar die beeld van God is nooit weggevat nie. God het nie gesê, nee maar goed, nou gaan ek dit wegvat nie. Nee, God se beeld het hy by ons behoue laat bly, ten spyte van die sonde wat ons gedoen het. Hy het ons nooit, daar staan nêrens 'n teks wat sê, ons het nou verander van die kroon van die skepping tot die uitvaagsel nie. En dis hoe ons baie keer dink oor onsself. Ons is die slegste van sleg. Nee. Ons is deur en deur sondig, dis waar, maar ons is nie die slegste van die slegte nie. Psalm 8. Lees ons tog so mooi oor die mens. En alles wat ons daar lees, sê, ons is nog steeds beelddraers van God. En bygesê, dit is geskryf millennia na die sondeval. Solank na die sondeval, kom die psalmis nog, en hy sê, ons is die kroon van die skepping. U het hom net 'n bietjie minder as 'n hemelse wese gemaak, en hom met aansien en eer gekroon. U laat hom heers oor die werk van die hande. U het alles aan hom onderwerp. So na die val is ons nog steeds beelddraers van God. Dit is ons in die eerste plek. Ons is dalk in die tweede plek sondaars. Maar nie in die eerste plek nie. So, ons moet 'n bietjie anders te dink oor watter soort sondaars ons dan nou eintlik is. Is ons van die vrot appelsoort of die verbrande boomsoort? En dis nogal 'n belangrike vraag om te vra in so 'n kring waar ons uit die gereformeerde tradisie uitkom en waar ons baie keer die sonde so beklemtoon dat 'n mens eintlik moet dink ons is 'n klomp vrot appels. Kyk, daai appel wat ek nou net gewys het, en ek kom van 'n appelplaas af, nee, kyk, daai appel word net so deur die velletjie nog, die skilletjie nog aan mekaar gehou. Jy kan nie mens optel nie. Dan gaan hy breek, nee. Hy's deur en deur vrot. Hy's in sy wese nie meer 'n appel nie. Hy's op die meeste 'n gewese appel. In 'n maand van nou af in wese kompos. Van lang al nie meer 'n appel nie. Nou die beeld wil sê, ons is radikaal aangetas deur die sonde, en dit is reg so. Dit wil sê dat elke aspek van ons lewe is aangetas deur die sonde. Daar is nie 'n deel van jou lewe waar jy nie die ervaring het, maar hier is ek nogal geneig om
dat ek verkeerd te maak nie. Maar vriende, wat die vrotappel insinueer, wat nie waar is nie, is dat God se beeld nie meer in ons is nie. Dat ons eintlik opgehou het om te wees wat God ons gemaak het. En as ons nou so dink, dan bring dit eintlik net nog meer verbuitering tussen ons en God. Diep onder die brandsel van daai boom, daar lê ons beeld van God wat ons dra weggesteek. Dit lê daar, as ek nou gisteroggend in ag neem, dit lê daar onder al die maskers, en dit lê daar onder al ons sondes, en dit lê daar in die skaduwee. Maar God se beeld lê daar. Dit lyk jy gooi is nog 'n klomp goed boer, maar God se beeld bly daar. Ek wil eerder dink aan ons as verbrande bome. Ons is geskend. Ons is sleg geskend. So 'n boom gebrand is, dan lyk dit nie of daar ooit weer iets gaan gebeur nie. Maar deur die genade, dan loop hulle weer uit. Ons het daar op die plaas bloekombosse wat omtrent elke Desember uitgebrand het. En daar's min bosse wat so kan brand soos 'n bloekombos. En dan kyk jy daarna en sien jy hierdie bos is verby. En dan kom dan begin daar weer sprietjies uitkom. Die letsels bly. Ons letsels is ook aan ons lyf en aan ons siege van die sonde wat ons gedoen het. Maar God se beeld is nog in ons. En deur God se genade, dan loop hy weer die lewe uit, sodat sy beeld weer sigbaar word, sodat die vrug van die Gees weer in ons lewens vertoon word. God verwyder nooit sy beeld van ons nie. Na alles, vriende, ons is nuut gemaak in Christus. Kyk, Paulus sê dit so mooi, net daar in 2 Korintiërs 5. Iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die ou is verby, die nuwe het gekom. Dit alles is die werk van God. Die beeld van die vrotappel wil beklemtoon dat ons nie daartoe in staat is om onsself te red nie. En dis waar. Maar die beeld van en dit als genade is, maar die beeld van die verbrande boom wil ook nie sê dat die boom uit sy eie uit nou hierdie ding doen nie. Ons wil juist ook sê, maar dis deur God se genade, dis deur die Gees wat in ons werk, dat die lewe weer na vore kom uit ons uit. Maar vriende, as jy met hierdie negatiewe mensbeeld die hele tyd loop, as jy die hele tyd sê, my identiteit is nie dat ek 'n sondaar is, dan gee jy vir jou oor aan hierdie negatiewe spiraal, wat jy net al hoe verder weg van God afvat, want jy wil God al hoe meer vermy, met God se pad uitbly, want ek is slegte nuus. Maar as jy dink aan jouself as 'n boom wat weer kan uitspruit, dan gee dit vir jou hoop, en dan wil jy weer vorentoe gaan. So ek wil vanaand aan julle toe kom, en ek wil vir julle vra, hou op om te dink aan jouself as net 'n vrotappel. En dis al wat van jou gesê kan word. Dink aan jouself as 'n boom wat gebrand het, sleg gebrand het miskien, nog 'n paar keer weer gebrand het, maar wat telkens weer uitloop, omdat God vir ons elke keer weer nuut maak. Dit is tog wat Paulus vir ons sê. Ja, ek gaan daar stop. Kom ons opdink aan dat ons vrotappels is. Ons dink nie daarmee dat ons goed is nie. Ons weet ons is verbrand.
maar God se Gees gee nuwe lewe en hoop. Ons gaan vanaand saam bid en ek wil vir julle vra, kyk, niemand word gedwing om hardop te bid nie. As jy wil, dan is dit welkom, dis goed. Maar andersins gaan ons by onsself sit en ons gaan praat met die Here oor hoe jy oor jouself dink. En as jy dink aan iemand anders in jou lewe wat op hierdie stadium ook swaar kry in die verband, dat jy ook sal bid dat die Here sal help, dat daai ene sal besef, maar hy of sy het 'n bietjie gebrand, maar kan weer nuwe lewe toon. Kom ons gebruik die tyd om dit te doen. Ja, Here, daar is die ou gedagte wat by ons gaan vassteek het, dat ons geneig is tot alle kwaad en tot niks goeds in staat is nie. Maar Here, U het ons dan net gemaak. U Gees leef dan in ons. U maak dit vir ons moontlik om anders te leef. U laat nuwe lewe uit ons spruit. Ons dank U daarvoor. En ons bid dat ons fokus daarop sal wees, op die nuwe lewe, en nie op die verrotting nie. Dankie dat U dinge omkeer, dat dit wat vir mense onmoontlik is, juis vir U moontlik is. En dankie dat niks U keer nie.
In Jesus' naam. Amen. Ons gaan nou sluit met lied 203, al 3 verse, loof die Here, al wat lewe. As daar van julle is wat nog boekmerkie wil hê, daar is daar agter. En hier is ook nog boekmerkies met die Here. En môre aand gaan dit dan nou oor jou selfbeeld en die hele proses agter die ingaan in jou binneste om vernuwe te word. Af. Ons bid nou dat die genade van ons Here Jesus en die liefde van ons Vader en die troos van die Gees met ons sal wees. Amen.